Afrikaans huistaal vir graad 1. Maatjies, vandag lees ons rymlees bladsy 8. Kyk mooi waar juffrou lees. Slaap die hoenders? Ja, hulle slaap. Die muis slaap nie. Lees dit nou een keer saam met juffrou. Slaap die hoenders? Ja, hulle slaap. Die muis slaap nie. Kom ons lees nou die eerste sinnetjie van bladsy 8. Slaap die hoenders? Maatjies, hier op die prentjie kan julle die hoenderfamilie sien. Kyk mooi. Die haan is die grootste en hy is die een wat kraai. Die hen, sy lê die eiers. En die kleintjies word die kuikens genoem. Kom ons lees weer ons sinnetjie. Slaap die hoenders? Almal lees saam met juffrou. Slaap die hoenders? Die tweede sinnetjie op hierdie bladsy. Ja, hulle slaap. Maatjies, kan julle sien dat die sinnetjie begin met 'n hoofletter? Hy eindig met 'n punt en daar's vingerspasies tussen die woorde. Maar kan julle onthou wat is net na die woordjie ja? Dis 'n komma, jy's heeltemal reg. Ja, wag 'n bietjie want daar's 'n komma. Hulle slaap. Kom ons lees hom. Ja, hulle slaap. Kom ons probeer weer. Ja, hulle slaap. Maatjies, as ons na die woordjie ja kyk en ons sien die woordjie, dan sien ons hy word net met 'n a klankie geskryf. Maar as ons hom hoor, dan klink hy soos 'n a klankie. J, a. Ja. Daar is nog sulke woordjies wat klink soos 'n a klankie, maar ons skryf hom net met 'n a. Kyk bietjie mooi. Ja, na, ma, pa. Sien jy dat al hierdie woordjies net met 'n a klankie geskryf word, al klink hy soos 'n a klankie? Kom ons lees al hierdie woordjies. Ja, na, ma, pa. Kom probeer weer. Ja, na, ma, pa. Die derde sinnetjie op bladsy 8. Die muis slaap nie. Lees saam met juffrou. Die muis slaap nie. Maatjies, as ons kyk na die woordjie muis, is daar nog woordjies waaraan jy kan dink wat dieselfde klink as muis? En woordjies wat dieselfde klink, noem ons rymwoorde. Kom ons dink bietjie. Muis, huis, vuis. Hulle is rymwoorde want hulle klink dieselfde. Kom ons vat bietjie die woordjie nie. Kan jy aan nog woordjies dink wat klink soos nie? Dis reg, wie? En die woordjie die. Hulle is ook rymwoordjies. Kom ons lees nou almal saam muis se rymwoordjies. Muis, huis, vuis. Kom ons lees almal saam nie se rymwoordjies. Nie, wie, die. Nou gaan ons bietjie aan woorderkenning aandag gee. Op bladsy 8 is daar woordjies wat ons sommer dadelik moet herken. Die eerste woordjie is hoenders. Dink 'n bietjie aan die hoenderfamilie. Hoenders. Tweede woordjie muis. Daarna ma. Ja, na, pa. Kom ons lees hulle nou weer van links na regs. Hoenders, muis, ma, ja, na, pa. Baie oulik, jy's baie slim. Kom ons lees nou al drie sinnetjies op bladsy 8. Slaap die hoenders? Ja, hulle slaap. Die muis slaap nie. Mooi so, jy doen baie goed. Kyk hierdie skyfie reeks weer en kyk of jy al die woordjies kan saamlees. Lekker werk!